Hartlik goeiedag en baie hartlik welkom weer by Woensdag Woorde. Ek wil graag met u gesels oor die komende week se werksaamhede hier by die kerk. Ons is in die tyd van die kerklike jaar wat 'n baie besondere tyd is en dit is Hemelvaart en Pinkster. Ek wil graag vir u nooi. Môre, donderdag, is dit Hemelvaartdag. En baie teoloë ander ook praat van Hemelvaartdag as die Aspoestertjiedag van ons kerklike feesdae. In 'n sin dink ek dit is so. Maar Hemelvaart moet nie afgeskeep word nie. Ons het 'n Hemelvaartdiens môre aand 19:15, 6:15. Dr. Rupert gaan die diens lei. Anel het 'n reëling getref dat die kinders kan saamkom. Daar is 'n pyjama aand vir hulle gereël en sy gaan interessante eksperimente met hulle doen. Kom ons woon in 'n mooi getal ons Hemelvaartdiens by hier in Welgemoot. En dan is dit ook môre as vakansiedag, 'n vakansiedag vir ons personeel. Neem kennis dat die kerkkantoor môre gesluit sal wees, maar dat ons weer Vrydag heropen. En dan Vrydag, die kerkwinkel, dis om 13:30, om 12:30. Alina het vir my gesê, daar's besonder so mooi klere. Netjiese klere, goeie klere, maar ook ander klere. Kom maak rus, draai by die kerkwinkel. Die fondse wat daar ingesamel word, word ook vir barmhartigheid aangewend en ons kon soveel instansies, die gemeente sal help met daardie geldjie. En dan natuurlik Pinkster. Sondag, eerskomend begin ons met Pinkster by die oggenddiens, die aanddiens om 18:30, die res van die aande van maandag aand tot donderdag aand om 19:15 en dan volgende Sondag, die 8de Junie, het ons Pinksterfees. Ek bied vir jaar die Pinksterreeks aan en ek wil u hartlik uitnooi om voorbereiding te doen vir ons Pinkster. Dit is so 'n besondere tyd van die jaar, 'n tyd van geestelike bestekopname, geestelike verkoeking. Die tema van die Pinksterreeks is in lyn met die lese van ons kerk. Lese van die kerk wat geformuleer is na aanleiding van die formulering oor die Heilige Gees in die geloofsbelijdenis van Nicea. Ons glo in die Heilige Gees, die Heer en die lewendmaker. Vandaar ons lese, leef lewegewend. Die Pinkstertema dan ook, hy is die Heer en die lewendmaker. Ek wil die reeks aanbied na aanleiding van gelykenisse, maar dan die sentrale boodskap van elke gelykenis neem en dit deurtrek na die werk van die Heilige Gees en hoe die Heilige Gees ons help om gestalte te gee aan daai spesifieke punt wat die gelykenis maak of die boodskap wat die gelykenis dra. So Sondagoggend gaan ons kyk deur die teleskoop van die hemelse bestuurspan. En dis 'n teleskoop wat ons in staat stel om hoog, ver en wyd en diep te kyk. Sondag aand behandel ons die tema, waarna soek jy regtig? En dan die res van die week kyk ons na interessante temas, na aanleiding van die gelykenisse, soos maskers. Het jy genoeg olie? Die binneshuise versierder maak alles splinternuut. Ek wil u nooi, en dan volgende Sondag, die 8ste, met ons Pinksterfees, gaan ons kyk na die toring van Babel, wat daar gebeur het. Maar dan as die teenpool, later, Pinksterdag, die gebeure daar in Jerusalem. Die Babelse brabbeltaal van Babel wat verander en skielik die taal van die evangelie word. So bewerk deur die Heilige Gees. Mense saamgesnoer oor grense heen en daardie selfde taal laat praat. Ons praat ook daardie taal. Kom praat saam, kom sing saam, kom bid saam. Ons het in die kapel, het ons stasies wat ingerig is as gebedstasies, die spesifieke temas van die Pinkster. Kom maak gerus 'n draai daar. Jy kan in die loop van die dag kom en aan Vreda en haar span wat vir haar gehelp het met die estetika daar, ook in die kerk. Baie dankie Vreda, dit is besonders gedoen. En kom ons maak dit dan ook 'n besondere gebedsweek daar in die kapel. Baie dankie, sien vir u by al die geleenthede.